Hou jou Bybel lekker hoog in die lig en sê lekker hard saam met my. Dit is my Bybel. Ek is wat het sê ek is. Ek het wat het sê ek het. Ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen, baie dankie. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak, ons gaan by twee plekke lees, en die eerste plek is in 1 Kronieke 4, 1 Kronieke 4, en ons gaan daar saam lees vanaf vers 9, en as jou Bybel daar oop is, wil ek jou vraag om ook te blaai na Matteus 7, en ons gaan 'n paar verse lees in Matteus 7 ook, so 1 Kronieke 4, as jou hand daar kan insit, en ook by Matteus 7. Nou die van julle wat die eerste keer hier is of dalk gemis het, ons is besig met ons Jabes reeks. En terwyl ons hierdie Jabes reeks doen, dit gaan eintlik maar dit loop hand in hand saam met ons verjaarsdag wat ons 10de verjaarsdag hou hierdie jaar. Kan julle glo 10 jaar? Ek is eintlik so opgewonde en ons sê die huis oor kan die pad gekoop. Dis 10 Betani straat en ons sê die Here het vir ons geseën. Dis ons verjaarsdag geskenk. Ons 10de verjaarsdag 10 Betani straat en ons het begin met twee dienste. So hierdie is 'n groot jaar nê. Nee. So ons het oorgegaan na twee dienste toe om meer spasie te kry. Ons het meer spasie. En julle wat tweede dienste kom, julle is die gelukkiges want julle het baie spasie om van te kies. So dis lekker. Maar ek moet vir julle sê, ek is ook op my gemaak met my eerste dienste. As ek gestres, gaan alles uitwerk. So hierdie is type 2. Ok, kom ons lees saam. 1 Kronieke 4 vanaf vers 9, dit is ons thema gedeelte vir hierdie reeks. En ons lees in vers 9, Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy ma hom die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wêreld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort die seën oor my uit. Vergroot my grondgebied, neem my onder die beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. En dan, die hoofgedeelte, God het laat gebeur wat hy gevra het. Maak saam oop by Matteus 7, ek gaan nou daar lees, ek wil dalk net weer die inleiding gee, dat almal wat dit dalk gemis het, net die konteks het hierso. So, wanneer ons kronieke lees, kronieke is 'n boek wat gaan oor die geskiedenis, en gaan oor die gebeure van die Jode. En ons het nou laasweek vir mekaar gesê, Kronieke 1 begin hierso by Adam, en hy hardloop deur tot by David, en 2 Kronieke begin by Salomo, en eindig in die koninkryke wat verdeel is in die einde, en in ballingskap. So, net dat julle 'n bietjie agtergrond het van wat gebeur. Maar wanneer ons 1 Kronieke lees, en ons begin by hoofstuk 1, dan lees ons vir die eerste 9 hoofstukke. Al wat ons lees is gesagsregister. Hierdie was die pa van daai en hierdie was die broers van daai en hy daai seuns gehad, en daai pa, en daai pa, en hierdie broer, en het so aangegaan en so pas allemaal by mekaar, en dan in die middel van hierdie ellelange geslagsregister van 9 hoofstukke, hier in hoofstuk 4, is daar 'n onderbreking, en dan word nie gesê wie Jabes is nie, dan word nie gesê wat sy pa se naam is, of wat sy ma se naam is, of wat sy boeties en sissies se name is nie, dis eintlik 'n niemand, dis eintlik 'n niks, Jabes, net dat julle weet, Jabes was ook 'n naam, amper soos Johan, elke Jan Rap en sy maat was Johan genoem, maar net kyk, hoeveel Johanne het ons vanoggend hier? Is hier nog Johanne behalwe ek? Julle is gelukkig, al die Johanne het na die eerste dienste gekom, want hulle staan vroeg op. En so, Jabes was net nog 'n Hebreëse naam, wat gegee was. Dis 'n generiese naam gewees. En hier kry ons 'n naam, Jabes, ons weet nie wie hy is nie, ons weet nie, maar die kronieke skrywer het Jabes belangrik genoeg geag, die storie van Jabes, dat hy sy hele storie onderbreek, en hom in die middel stop en sê, maar daar was 'n man gewees, en sy was naam was Jabes gewees, en sy ma het hom met baie smart in die wêreld gebring, en hy moes hierdie pad stap, en hy het hierdie gebed gebid, en dan lees ons die gebed wat hy gebid het, en dan sien ons, maar die Here het vir Jabes geseën. En hoekom ons die Jabes reeks doen, want het kan wees dat jy hier sit, en eindelijk associeer jy, of identificeer jy met Jabes. Hoor die man, my naam is nie 'n goeie naam nie, my reputasie is nie 'n goeie reputasie nie. Dan wil die kronieke skrywe, uit Jabes het vir ons iets belangrik kom leer, en dit is jou verlede.
hoef nie jou toekomst te bepaal nie. Jou verlede, die naam wat jy gehad het in jou verlede, dit hoef nie jou vast te bind en af te trek in die toekomst nie. Daar was 'n man, Jabes, hy het 'n slegte naam gehad, sy naam kon dalk sy reputasie geword het, maar hy het 'n God gehad wat groter is as sy naam. Hy het 'n God gehad wat sy naam groter was as sy eie naam en hy het hierdie God aangeroep en hierdie God het sy lewe kom verander. Nou ek weet nie waar jy vanoggend is nie, maar ek weet die Here kan jou hele lewe omdop en verander. Wie sê amen daar? Amen. Ok, so dis die story, dis die agtergrond. Nou ons kom eintlik by die eerste deel van die gebed, wat hy het gebid, Here, stort die seën oor my uit. Stort die seën oor my uit. En ek wil hê ons moet nou kyk na Matteus 7, want ek dink ons Suid-Afrikaners is baie keer ordentlik, nê? Nee? Jy kom by mense, ons is geleer as kinders, waar is die paas? Hoorie, jy vra nie vir seconds nie, nê? Nee? Jy eet by die huis, my pa het reg vir my gesê. Is jy honger? Voor ons na die mense toe gaan, ons gaan by mense eet, ons gaan lekker eet. Is jy honger? Ja, nog gaan eet 'n stuk brood. Jy kom nie honger by die mense aan nie, maar weet, ons het geëet soos rispus. Ek en Standard 7 kom, toe was het, ek weet nie hoe my pa het uitgehou met my nie. En, maar nou is ons ordentlik, jy mag nie weer vra nie. Nou het ek daai probleem, ek het daai probleem as volwassene, ek kom kuier by jou, en jy bied vir my een stukkie melktert aan en ek eet om, nou sê vir my, soek jy nog, maar ek is te vrek ordentlik. Nou sê ek, nee dankie, maar my oor skree, asseblief gee my nog een stukkie melktert. Ok, nou wat ek eintlik vir julle wil sê, die probleem met ons Suid-Afrikaners is dat, jy weet, ons is te ordentlik, jy weet, om te sê, vra die Here vir seën, pas nie aan my nie. Ek is te ordentlik, ek sal liever een kant gaan staan en sê, wel, ek hoop die Here seën my, in plaas van om die Here te vra vir seën. En nou wil ek hê met dit in gedagte, lees saam met my Matteus 7, vanaf vers 7. Net terwyl jou vinger daar is, die Here Jesus gee drie opdragte. Die Griekse woord daar vir daai drie opdragte is imperative. Dis 'n opdrag, ons moet dit doen, ons moet dit uitvoer. En dan gaan dit saam met 'n goddelike passief wat sê, net dat julle weet, want dit sê nie God sal dit doen nie, maar die feit dat dit 'n passief is in daai vorm, impliseer God sal dit doen. Ek wil net hê julle moet daai agtergrond hê terwyl ons dit lees. So, ons lees in 7 vers 7, vra en vir julle sal gegee word. Ons het al hierna gekyk. Vra en vir julle sal gegee word, eerste opdrag. Tweede opdrag, soek en jylle sal kry. Derde opdrag, klop en vir jylle sal oopgemaak word. En nou kom die stellings wat daarmee saamgaan. Nou gaan dit weer terug na A, B en C, nou is dit weer terug by A. Want elkeen wat vra sal ontvang, en elkeen wat soek sal kry, en elkeen wat klop sal oopgemaak word. En nou verklaar Jesus sy eie woorde, want hierdie is nou, dis passiewe, dit is, jy moet gaan soek en jy sal vind. Nee, maar dit is God wat jou laat vind, en nou verklaar hy dit verder, en hy sê dit in verhouding met die Vader, hy sê, watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy 'n brood vra? En ek wil hê julle moet hoor, die hele tyd hierso is daar iemand wat vra, en as iemand wat? Gee. Daar is iemand wat vra, want iemand moet vra, iemand moet gee. En dan sê hy, watter mens sal vir sy seun 'n klip gee as hy 'n brood vra? Of 'n slang as hy 'n vis vra? As julle wat sleg is, dan weet hoe om julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is vir julle goeie gawes gee vir die van dit wat van hom vra. Nou net tot daar, ek wil net daai met julle deel en nou wil ek gou net my Hebreëse alfabet lys oopmaak, want ek wil vir julle ietsie vertel van Hebreëse. Nou. Ok, so dis die verse, hier het ons te doen met Jesus wat sy disippels leer, God is 'n pa. En ons is sy kinders, en hy sê, ons moet vra, en dan per implikasie sê, as ons vra, tel hier die reël, van watter van julle sal vir jou kind iets gee wat hy nie voor vra nie. En dit is die belangrike ding wat ek en jy vanoggend moet kop, dat ek en jy moet die Here vra, dis 'n opdrag, ons moet hom vra, en dan ons God se hart is om te gee. Het julle dit? Maak dit sin? Kon julle dit uit die teksgedeelte saam met my gekry? Ok, ek wil net daarop gewys het. Nou, terug by die woord seën, want die raamwerk sê toch vanoggend, stort die seën oor my uit, ons het gepraat oor ordentlikheid, en nou wil ek gou twee woorde met julle bespreek, en dis die Hebreëse woord Barak. Barak is nie Barack Obama nie, ons sal nou oor Barack Obama gesels vir 'n oomblik, maar, want daar's twee letters in die Hebreëse wat klink soos 'n k, en jy kry die kaf en die kof, dis letters, hoor, soos ons 'n k en 'n kie kry. So as ons nou sê, die een is 'n see, die kaf, en die kof is 'n kie. Het julle, ek gee julle nou 'n semantiese les hierso, dink ek.
is het semantics. Oké, okay. So, hou net eens vast. Als er een kaf aan die einde is, barak, dan is het om te zien. Nou, hou vast aan die woord, ek gaan hem nou verder verduidelik. Ik wil net eens barak aan jullie verduidelik, want jullie gaan in die hele dienst denken aan Barack Obama. En ik wil niet dit moet doen, nie, so kom ons handel gauw daar nou. Barak is met een kie. En interessant, die reden hoekom, jy spreek het nie eindelijk k uit nie, jy spreek het uit g, Barak. Dus eindelijk hoe jy sy naam uit Barack Obama. Nee, maar die Amerikaners kan nie g sê nie. Hulle sê g, en jy kan nie sê Barack nie, dit gaan nie recht klink nie. So, dis hoekom dit maar Barack gemaakt het, sodat hulle die Amerikaners het kan uitspreek. Dis maar net wat by hulle. Maar oké, Barack, soos kie, Barack Obama. Sy naam beteken weerlig, net vir interessante. Maar Barack hier, met 'n kaf, nie met 'n kof nie. Ek weet, is hulle die mekaar? Oké, okay, dis goed, want ek was die mekaar. So, maar met die kaf, dan is het seën, en om te seën het helemaal ander betekenis. Om te seën, om die barak hier so, beteken twee goed, maar beteken diezelfde ding, op diezelfde oomblik. Dit beteken om te kniel, om iets te ontvang, maar daar is aan die ander kant ook, en dit is om iets te kry, die guns van God, die guns van God. Maar weet julle wat is interessant? Die woord barak, om te seën, beteken niks anders as dit nie. As ek vir jou sê, die Here seën jou, dan beteken het net, die Here hou van jou. Hy het guns op jou. Hy kyk gunstig op jou neer. As ek volgens jou vraag, wie van julle sou wou gehad het, of sou wou weet, dat die Here van jou hou? Huh? Dit is nou plein Afrikaans. Wie van julle sou, nou wanneer ek vir jou sê, die Here seën jou, dan wil ek hê, jy moet vanoggend dit hoor, dat in die naam van ons Here Jesus, die Here het sy seun laat sterf aan die kruis, omdat hy my en jou wil red. Hy hou van jou, hy wil jou hê. Hy wil jou nie op die kant lyn hê nie. Weet julle, hier het ons geen ontvang, en ek het hier op my notas gemaak, sien wat die Here doen, hy vat, en sien, julle kry nou die tweede boodskap, so julle kry nou die upgraded version, want ek kan nou onthou, dat is goed wat ek moes sê, wat ek nie gesê het nie. Nou sien, om nie geseën te wees nie, is om buitenkant te staan. Maar die Here wil nie, hy ons moet buitenkant staan nie, hy wil ons binnenkant laat staan. Hy seën ons, hy trek ons na hom toe. En ek wil net hê, julle moet hierdie gedagtes hê, want ek gaan drie goedjies met julle bespreek, wat ons vanoggend moet weet, en ek hoop so, en ek bid so, dat die Here vir my help, dat hierdie saad, vanoggend, wat die woord van God is, in jou hart sal wortel skiet, en dat het geloof sal opwek by jou. Dis wat ek bid vanoggend, dat die Here vir jou sal seën. Oké, okay, so hier is drie belangrike dinge wat ons vanoggend moet weet. Wat ek wil hê, as jy uitstap, moet jy hierdie drie dinge onthou. Is jy reg daarvoor? Wie van julle het nie raamwerke nie? Steek net gou op jy hande. Het almal raamwerke. O, oom Alwyn het nie raamwerk nie. Chris, het jy 'n raamwerk daarvoor oom Alwyn? Oké, okay, so, okay, hier is vandag 'n commercial break, want ek sien ek het nog 'n paar sekondes om iets te kan sê. Die van julle wat nie SMS'e of e-pos van die gemeente kry nie, jy moet asseblief vir my so kaartjie inval, oké, okay, want so kan ek belangrike informatie, vooral nou met die twee dienste, en as het vakantie is, gaan het een dienst wees, en dan as die skool weer begin, is het weer twee dienste, en ek wil nie hê, jy moet tussen die twee dienste hier aankom nie, want ons bedien ongelukkig nie ontbyt nie. Oké, okay, so, ons bedien beskuit, wat so goed is soos ontbyt, ons beskuit is van die lekkerste, maar net dat jy weet, so ek wil graag met jou communikeer, as jy wil ek met jou communikeer, vul vir my kaartjie in en bring het na my toe. Oké, okay, so die drie goed wat ek vanoggend wil hê, jy moet weet wanneer ons praat oor die Here wat sy seën oor ons uitstort, sy guns vir ons gee, en dis die eerste ding wat ek wil hê jy moet weet, en skryf op jou raamwerk daar so, weet wie die Here is. Weet wie die Here is. Wanneer ons praat oor weet wie die Here is, dan wil ek hê moet vanoggend iets oor sy karakter, iets oor sy aard vanoggend hoor. Wie is hierdie God wat ek en jy dien? Wie is hierdie Vader wat ek en jy dien? Wie is hierdie God wat sy seun stuur om aan die kruis te sterwe in ons plek, sodat ek nie verlore hoef te gaan nie, maar dat ek gered moet kom? Wie is hy? Hoe is hy? En wanneer ons lees in Psalm 91 vers 14, lees ons hierdie woorde, en dis die Here wat praat, en hy praat met die psalmis. Hy sê vir hom, en ek gaan dit eerste persoon maak, of tweede persoon, as het reg is met jou. Hy sê, hy praat met die psalmis, omdat jy my lief het, sal ek jou red. Sê die Here. Omdat jy my ken, sal ek jou beskerm. Is dit nie mooie woorde nie? Omdat jy my lief het, en omdat jy my ken. Hierdie gaan oor 'n verhouding.
Hier gaan oor verhouding met die Vader. En ek, weet jy, ek dink baie mense sukkel in hulle lewe. Hulle sukkel omdat hulle nie die Here se hart ken nie. Hulle sukkel, hulle weet nie hoe om die pad reguit te stap nie, want hulle ken nie die Here nie. Sien, as ek nie die Here ken nie, dan gaan ek my eie goed probeer doen. Ek gaan my eie goed probeer uitfigure in hierdie lewe. Ek gaan my eie pad probeer stap en julle hoor dit mos mense wat ek sien dit op Facebook, I'm a man-made man. Ek het nie 'n idee wat dit beteken nie. Ek het dit self reg gekry. Julle, eintlik is daar niks noemenswaardig wat ons kan reg kry op ons eie. Ons het die Here nodig. Kan ek 'n amen hoor daar? Amen. Amen. Okay, so hy sê, omdat jy my liefhet, sal ek jou red. Sê die Here, omdat jy my ken, sal ek jou beskerm. Nou sê Psalm 91, begin eintlik hiermee. Hy sê, hy wat by die Allerhoogste sy skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Dis hy wat iets sê. Wat sê? Hy sê, U is my toevlug. U is my veilige vesting. My God op wie ek kan vertrou. Ek wil so graag hê jy moet die Here ken. Ek wil so graag hê jy moet die Vader van ons Here Jesus ken. Weet jy, as ek en jy die Vader ken, maak het vir ons nuwe deure oop in hierdie lewe. Dis ouens wat nie die Here ken nie. En nou praat ek van, weet jy, daar's mense wat kinders van die Here is. Hulle is al 10, 20, 25, 30 jaar kinders van die Here, maar hulle ken nog steeds nie die Vader nie. Hulle het iewers op 'n stadium gekom, hulle het 'n oorgawe gemaak aan die Here, maar hulle het nooit hulle self verdiep in hulle verhouding met die Here nie. En dit het 'n dramatiese negatiewe impak op ons lewens. Dit maak dat ek koes lewe. Dit maak dat ek so half en half altyd met onsekerheid lewe. Ek sukkel altyd met alles want ek weet nie die Here wil vir my help in my huwelik. Die Here wil vir my help by die werk. Die Here wil vir my help in my verhoudings met my mense om my nie. Ek sukkel want ek weet nie hoe ek dit moet doen nie. Ek ken nie die Here nie. Psalm 115 vers 13 sê, sien, dis soos die Here ken, hy seën die wat hom dien, klein en groot. Wie is die kleinste vanoggend in die kerk? Wie is die jongste? Ek kan nou nie 'n babietjie nie. Wat is jou naam, meisiekind? Ek kan nie hoor nie, wat is jou naam? Michelle? Mia? Mila? Mila, het ek jou Mila? Nou het ek jou op die spot, die hele kerk kyk vir jou, weet jy dit? Mila, hoor wat sê die versie? Hy seën die wat hom dien, klein en groot. Klein, nou wil ek kyk, groot beteken nie groot nie, dit beteken oud, ok? So kom ons kyk, wie is nou van die ouer manne hier so? Oom David? Oom Pieter? Oom Johan! Oom Johan het die rekord vanoggend. Die Here seën die wat hom dien, oud en jong. Amen. Soos ek en jy die Here dien, ken jy die Here? Ken hom, want wanneer ons hom ken, wanneer ons sy karakter ken, wanneer ons die Here se aard ken, dan gebeur daar iets. Ek begin lewe met vrymoedigheid. Ek begin lewe met 'n opgewondenheid. Julle, ek begin lewe met guts. Ek begin lewe, weet julle wat my wortels is nie in hierdie aarde nie. My wortels is my verhouding met die Here. My wortels is nie in wat ek wil hê in hierdie lewe nie. My verhouding is gewortel in die Here. So ek kan makliker nee sê vir die dinge wat ek moet nee sê voor. Ek het nie korttermyn behaag in tevredenheid om goed in hierdie wêreld te kry wat my moet te gelukkig hou nie. My geluk kom in die Here. Amen. Maar dit kom wanneer ek die Here ken, weet wie die Here is. Romeine 5 vers 8 sê, God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Ouens, doen moeite om jou God te leer ken. Doen moeite om jou Vader te leer ken. Doen moeite om agter te kom dat hy lief is vir jou. Ek wil hierdie ding vir jou sê, en ek hoop jy kry hom gevang. Daar is niemand, daar's niemand op hierdie aarde so lief vir jou soos ons Here God nie. Amen? Daar's niemand nie. En as dit waar is, as ek en jy vir mekaar kan sê, dis wat die skrif leer, dan kan ons met vrymoedigheid begin lewe voor hom. So ken hom. Ok, het ek daai punt duidelik gemaak? Het almal hom? Ek moet hom ken. Nommer 2. En dis 'n moeilike ding hierdie, ons het daarmee begin, maar ons gaan nou uitbrei op hom. Weet, jy mag maar vra. Weet, jy mag maar vra. Met die reën wat ons nou dankie sê vir die Here vir die reën. Ons is so dankbaar dat die Here vir ons seën. Het ek op hierdie versie afgekom in Sagaria 10 vers 1. En oor wat sê die Here vir die volk? Vra vir die Here reën in die tyd wanneer die laat reëns moet kom.
Is dit nie 'n mooi vraag? Vra die Here. Vra die Here vir reën. Hy maak die reënwolke en laat die stortreëns val. Hy gee die mense die groenplante in die veld. Nou julle, as dit nou nie droog was in die Kaap nie, dan sou ek net gepreek het oor voorsiening. Sien, dis die Here wat vir ons moet voorsien. Dis die Here wat die dinge vir ons reg uitwerk, dat ons kan kry en dat ons kan ontvang. Dis die Here wat vir ons brood op die tafel sit. Natuurlik, daar's 'n samewerking. Ek sit my kant op die tafel en die Here seën my. Hy help my, vat my vorentoe. Maar hier is dit nou spesifiek vir ons, wat nou droogte het in die kamp. Ons moet die Here vra vir reën. Ons het skrif daarvoor. Vra die Here vir reën. Vra vir die Here dat die Here vir ons genoeg reën gee in die reëntyd. Ouens, ons moet die Here vra. Daai drie opdragte wat die Here Jesus gee, is al drie van hulle is imperatiewe. Dit beteken dis opdragte, dis wat ons moet doen. Die Here Jesus sê vir sy disippels, vra vir die Here, man. Hy sê vir hulle, soek by die Here. Klop en die Here sal vir julle oopmaak. Nou, Ek sê gereeld hierdie goed oor gebed en ek wil vanoggend weer sê, maar dan gaan ek heeltemal die teenoorgestelde sê. Sal julle kan kop hou as ek dit doen. Kyk. Ons sê gereeld vir mekaar, gebed is nie om die Here se arm te draai nie. Dis nie wat gebed is nie. Dis nie die intensie wanneer ek gaan bid nie. Wanneer ek bid, dan probeer ek nie God van plan laat verander nie. Daar's genoeg skrif wat sê soek na die wil van die Heer. Ek moet juist die Here se wil soek. Ek moet nie gaan bid teen die Here se wil nie. Julle ouens, daar was tye wat ek goed van die Here gevra het. Daar was tye wat ek goed van die Here gevra het en ek het gedink dis wat die Here wil en ek het die Here gevra, ek het gehuil, ek het gepleit. Wie van julle het al gehuil en gepleit by die Here? En dan gee die Here dit nie vir jou nie. Wie van julle het al dit gehad? En dan gaan hy en pleit jy by die Here, maar Here, is ek nou 'n swart skaapie? Is ek 'n ek weet nie wat kan ek nog sê nie. Maar is hy kwaad vir my? En dan kyk jy vandag 10 of 15 of 20 jaar terug en sê Here, dankie dat U my beskerm het teen myself, want ek het goed gevra wat ek nie verstaan het nie en dit sou net daarna kom het. Wie van julle het al dit beleef? Kyk, dit is dalk waar jy nou is. Jy bid vir 'n ding wat jy nie eintlik moet hê nie. En die Here beskerm jou deur om dit nie vir jou te gee nie, want hy's 'n goeie pa. En jy vra dalk vir 'n slang of jy vra dalk vanoggend vir 'n klip en hy gee dit nie vir jou nie. Maar ek wil die slang hê. Nee, vertrou die Here. Kan jy die Here vertrou vanoggend? Kyk. Vra, soek, klop. Ons draai nie die Here se arm nie. Ons probeer nie die Here van plan laat verander nie. Ja, ons leer om sensitief te wees vir die leiding van die Here. Maar nou, as jy reg, ek gaan dit nou heeltemal omdop. Ek gaan heeltemal die teenoorgestelde sê. Die Here jok tog nie. Die Here is tog nie skuin nie. Hy sal tog nie eintlik vir ons sê, julle moet vra, julle moet bid, julle moet soek. Maar eintlik het hy klaar sy mind opgemaak en eintlik kan ons niks daaraan doen nie. Die Here is tog nie so nie, stem julle saam. Die Here sal tog nie vir ons sê, hoor jy moet bid. Jy moet bid en jy moet bid. Jakobus 4 vers 2, julle het nie omdat julle nie. Ja, per van julle se Bybel sê vra, my Bybel sê bid. Maar okay, dit is okay. Maar dit beteken dieselfde. Die Here sal tog nie sê julle moet bid. Julle moet bid. Julle moet bid en dan eintlik dan het hy klaar besluit jou gebede gaan niks beteken nie. Stem julle saam? Hy sê tog ons moet bid en ons moet vra. Hy sal vir ons uitkoms gee. Soek en julle sal vind. Julle Vader wat in die hemel is, weet om vir julle goeie gawes te gee wanneer julle dit. Nee, dis nie wat daar staan nie. Wanneer jy vra, so wat moet ons doen? Ons moet vra, sal hy 'n klip gee as jy 'n brood vra? Wat moet ons doen? Ons moet vra. Ek kry julle die idee waarmee ek gaan. Daar's iemand wat vra hier. Daar's iemand wat gee hierso. OK. Ek het dit met julle die eerste week bespreek, maar wat dink julle sou gebeur het as Jabes nie gebid het nie? Dink julle sy naam sou in die Bybel gestaan het? Kan julle sien dat hierdie storie af, daar was 'n man, sy naam was Jabes. Die Here het hom geseën. Volgende hou. Hierdie storie is om ons te leer, ons moet vra. En Jabes bid. Hy vra die Here, hy vra die Here met guts. Hy gaan staan vir die Here. Hy's nie so ordentlik soos ons Afrikaners nie. Nou julle asseblief, ons moet ordentlik wees as ons by mense gaan kuier. Maar partykeer kan ons maar die ordentlikheid wegskuif wanneer ons in gebed na die Here toe gaan. 'N bietjie meer guts hê. Stem julle saam? OK. So die Here doen dit nie vir skei nie. Ek kan net julle 'n persoonlike getuienis vertel. En julle partykeer gaan luister ek my ou preke.
Nee, ek gaan luister ek my ou preke wat ek gepreek het, want hou Riana agter neem met alles op. Partykeer gaan lees ek dit. En ek het 'n ou preek gaan, partykeer dan luister ek preke van die ou dae, nê, 10 jaar terug ou dae. En dan luister ek en dan dink ek, het ek regtig dit gesê? Dis ek verbaas dat nog mense oor is in die kerk. Dit sê vir my die Here stuur julle. Dit is partykeer, weet julle, is partykeer skokkend om na al die goede, maar ek is dankbaar vir die Here, hoor. Ek is dankbaar vir die Here. So ek luister toe of ek lees toe die preek, hierdie het ek gelees. Ek lees toe van 'n preek wat ek gepreek het in 2010 en ek wil net die datum reg kry want julle gaan dit dalk opsoek in 21 Augustus 2011. Luister, ek lees 'n preek. Ek lees 'n preek van 21 Augustus 2011 en ek het hierdie woorde gepreek. Ek het hierdie presiese woorde gepreek. Ek het so gestaan voor die mense en vir die mense gesê: "Weet julle hier is vanoggend 84 mense hier." En ek het nie gesê van, hier is net 84 mense. Ek het mense gesê, hier is 84 mense. Wow! Besef julle 3 jaar terug, en dit het ek net so gepreek, was daar 30 mense hier voor my. Want sien, 24 Augustus, precies 3 jaar terug, was die eerste jaar, oom Pieter was seker ook hier, toe was die 30 mense. En ek wil vertel vir julle, ek wil by 'n persoonlike getuienis uitkom. En ek vertel toe verder aan, en ek onthou dit, julle, ek onthou die gemoed, ek onthou alles. Ek daai maandag, daai, 21ste Augustus, dit sou die 22ste Augustus 2008 wees, het ek my gesin by mekaar gekry. Ek het gesê, ouens, van nou af bid ons. Elke oggend, as ons in die kar is op pad skool toe, bid ons, dat die Here vir ons moet sien, dat hierdie kerk moet groei. Wat 'n vreemde ding, ek sou dit nie belei het teenoor julle toe al nie, want hoe bid jy nou vir dit? Maar ons het begin bid. En ek het toe getuienis gegee, dat die kerk het is 3 keer groter, in 3 jaar, as wat dit toe was. En ek was opgewonde, want ek het gesien wat doen die Here as ons hom vra. As ons hom vra. Jeremia 33 vers 3 sê die Here ook, vra my, en ek sal vir jou die onbekende geheime bekend maak. Vra my. Moenie net aanvaar, alles moet gebeur soos wat het moet gebeur, nie vra. Weet julle, dit was 2011, ons is nou by 2018. Laas week, sien julle, hierdie goed word nou weer opgeneem, oor 10 jaar gaan ek dit ook weer lees. Laas week, nou Charles het getel, hulle het net 380 getel, maar ek weet nie of Charles altyd so mooi kan tel nie, want ek, sien jy, weet julle wat is die ding, nie? Predikante rond nie af nie, hulle rond op. So Charles het getel 380, maar ek het sommer gesê 400. Maar kom ons hou maar by 380. Ons is laas week 7 keer meer gewees as 7 jaar terug. En nou, jylle hoef nie geweldige wiskundige te wees nie, om uit te werk. As ons 400 vat en jy maal het met 7, waar is ons dan? So ek sien, jylle is ook soos ek nie groot wiskundig is nie. 2800, ok. Nou, jylle, dit gaan nie oor getalle nie. Dit gaan nie oor getalle nie. Maar kom ek sê vir jylle, waar gaan dit wel? Wat denk jylle sal gebeur as ons as gemeente besluit? Ons is geroep om verlore mense by die Here Jesus uit te kry. Wat julle gaan gebeur as ons begin bid en ons begin die Here vra? Ag Here, kom help vir ons dat ons die verlorenes kan bereik. Wat julle gaan gebeur as ons as gemeente sê, en ouens luister mooi, ek soek nie eintlik die mense wat by ander kerke is wat kwaad vir hulle dominees is nie, want hulle gaan net hier kom, hulle gaan kwaad wees vir my. OK? Ek soek die vrouens wat nou, soos ons nou praat, in Foschini is. Ek soek eintlik daai mense. Ek soek die mans wat nou daar sit in Spur en lekker Romeise eet. En wat nie die Here ken nie, en ver van die Here af is. Dis die ouens wat ek soek. Wil julle nie saam met my begin bid, dat die Here vir ons arbeiders sal gee, dat ons mense kan wen vir die Here nie? Wil julle nie saam met my begin, wat denk julle as daar 'n man en sy vrou en sy 2 kinders, vir elke oggend saam gebid en gesê, Here, stuur toch mense na ons gemeente toe, en kyk wat die Here gedoen. Wat denk julle gaan gebeur as ons vir die volgende 7 jaar, as gemeente begin ons bid, en ons sê, ag Here, Kom help ons dat ons 'n effektiewe gemeente kan wees in Brackenfell. Dat ons 'n effektiewe gemeente kan wees in Bellville. Dat ons 'n effektiewe gemeente kan wees in Kraaifontein en in Durbanville. Het ek nou een gemis? Bly een van julle op 'n ander plek. Bellville, het ek Bellville gemis? Kyk in Bellville, oom Pieter. Kom ons vra die Here. Julle ouens, ons mag vra. Ons mag vra. Gaan die Here vir ons alles gee wat ons vra? Nee. Ek kom vra nie die Here vanuit 'n gesagsposisie nie. Ek kom vra die Here uit 'n verhoudingsposisie. Ek kom vra die Here vanuit 'n kindposisie. Weet julle, wanneer my kinders vir my goed kom vra, weet dit is ook nie altyd noodwendig gegee wat hulle gevra het nie, maar nou het hulle gevra,
en dit doen nie skade nie, ek sal dit vir hulle gee. Hoor jy, ek wil jou uitdaag. Dalk is Jakobus waar op jou lewe. Dalk is daai versie in Jakobus 4 vers 2 waar, dat dalk sit jy hier en jy mis uit, omdat jy nie vra nie. Ok, so dis die uitdaging. Dit bring ons by nommer 3. En dit is, ons het dan geraak, nou gaan ek 'n bietjie daar uitbrei. Weet dat die Here jou wil seën. Weet dat die Here jou wil seën, hy is 'n seën God. Spreuke 3 vers 33 sê, die Here seën die wat aan hom getrou is. Hy is 'n seën God. Hy is 'n seën God, hy wil seën, dit is sy aard, dit is sy karakter, dit is wat hy doen. Dis 'n betrokke pa, dis nie, ek weet nie hoe was jou pa nie, weet julle, my pa en ma moes my hard gewerk het, hulle het my meeste van die tyd by die naskoolsentrum gelos, dit het my lekker stout gemaak, hoor, dis nie my skuld, ek was so stout nie, dit was die naskoolsentrum, want al die ouers los hulle stoute kinders daar, en maar ek kan onthou, my pa het hard gewerk, hulle het moeg by die aande by die huis gekom, en hy was nie altyd lus vir die kinders gewees, en ek sê, nie, maar nie jammer, nie. Ek kry hulle jammer, ek weet, hulle moes so hard gewerk, en dis dalk die situasie by, maar weet jy wat, ons pa, ons hemelse pa is nie so nie, hy kom nie by die huis en is eindelijk moeg en is nie lus vir jou nie, hierdie pa van ons, sy karakter en sy aard, is, hy wil vir jou seën, hy wil vir jou help, hy is 'n helper God, hy wil jou vorentoe gaan, dis die type God wat ons dien, weet jy, laas hy mooi vers in Romeine 10, vers 11 tot 13, as dit nie op jou raamwerk is, skryf dit asseblief neer, Romeine 10 vers 11 tot 13 sê, niemand wat in hom glo, hoor gou mooi, niemand wat in hom glo, sal teleurgestel word nie, en dan herhaal hy die woord, niemand nie, ek lees hom verder, kom ek begin hom oor, niemand wat in hom glo, sal teleurgestel word nie, vers 12, niemand nie, het maak dus geen verskil, of een mens een jood of een griek is nie, want dis dieselfde Here, die Here van allemaal, en nou wil ek jylle moet hierdie woorde hoor, kan jy net gaan jou pen net stil hou, en hoor hierdie woorde, en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Ons is nou in die Nuwe Testament, ons is nie nou in die Ou Testament, ons is in die Nuwe Testament, en Christus wil God jou vir oggend kom seën, hy wil hê jy moet sy guns beleef, hy wil hê jy moet hom ervaar, hy wil hê jy moet beleef, dat jy in sy goeie boekies is, hy wil hê jy moet beleef, dat jy saam met die Here kan opstaan en vorentoe gaan, hy wil hê jy moet weet, jy kan saam met hom oorwinning behaal, hy wil hê jy moet weet, jy kan opstaan, ek weet nie waar jy is, en dalk is jy vasgevang in een of ander put, in een gat, van vol sonde, dis nie wat die Here vir jou wil hê nie, die Here wil hê jy moet losbreek en opstaan, en in Jesus Christus, geef jy die krag, hy wil vir jou help, stap jou net langs aan, en sê vir hom, Here wil vir jou help, die Here wil vir jou help, hy wil vir jou help, weet julle, Jakob, ok, Jabes, nou nie die mekaar raak met die name nie, Jabes, het nie geweet van die Here Jesus nie, hy het nie, toe Jabes geleef het, hy het gevra, Here seën my, en weet julle wat sê hy daar in die Hebreëse, hy sê nie net seën my nie, hy sê my, die Hebreëse Bybel sê dit so mooi, in King James Version, hy sê, bless me a lot, dis nie net seën my nie, dis maak die sluise oop, maak die sluise oop, weet julle, dis nou lekker hier in die Kaap nie, want as daar iewers water gratis is, dan storm allemaal, daar in Nieuweland hoor ek, hulle stamp in mekaar, as hulle die water kan kry, nou, vanoggend as die Here vir jou sê, ek gaan vir jou water gee, moet nou nie jou Afrikaner maniere uithaal met 'n koppiekie kom nie. Kom met 'n emmer. Kom in, dis wat Jabes bid, hy sê, Here, seën my daadwerklik, seën my, maak die sluise oop. Weet julle wat, ek bring net nie 'n 10,000 liter tank nie, want ek het nie ene nie. Maar as die Here sê, ek begin seën, dan daag ek op met die grootste emmers wat ek kan. Wie kan amen sê daarop? Ek laat nie die geleentheid voorbij gaan nie. Jabes sê, Here, seën my daadwerklik, bless me a lot, maak die sluise helemaal oop. Nou Jabes, hy beroep hom op die God van Israel, die God van Jakob. Nou kom ek vertel julle net eers van Jakob, dat julle net verstaan, nou, hy het nog nie van Christus geken nie. Hy onthou die story, wat Jakob met die engel geworstel het. Julle onthou dit, Jakob stoei met die engel, en hy stoei met die engel, hy is op pad om sy broer Esau te ontmoet, hy is vreeslik bang vir Esau, en nou stoei hy met die engel, ek weet nie, iets is mis, ek sou bang wees vir die engel, en liever by my broer gaan sit, maar hy stoei met die engel, en hy stoei, en op 'n stadium sê die engel vir hom, los my, want die dag gaan breek, en Jakob hou in die engel vas, en die engel het hom al toe intussen op die jip geslaan, die jip het uit boekie uitgespring, so die ou is nou mank, hy is nou seer ook, wie van julle het sy boekie het al uitgespring, dit is die baie lekker aangename ding nie, en nou is hy nou mank, en hier gryp hy nou in die engel, en die engel sê los hom, en hy sê, ek sal jou nie los, totdat jy my, het julle het gehoor,
Dis wat in Jabes se kop is. Hy sê, Here, seën my soos wat U vir Jakob geseën het, dat U sy naam verander het, sy omstandighede verander het, het vir hom gedra. Kom seën vir my ook, Here. Kom seën vir my, kom dra my ook deur. Ek kan nie aangaan soos wat ek nou aangaan nie. Dis my so mooi, en weet julle wat? Jabes het vasgehou aan die God van Israel, maar ek en jy het vir die Here Jesus. Ek en jy vir die Here Jesus. Ons ken die Vader. Vir hom was dit die God, dis 'n bietjie verder, vir ons is dit ons Vader. Dis jou pa. Dis die een wat vir jou lief is. Dis die een wat sy seun, die Here Jesus op die kruis laat sterf, sodat jy gered kan word. Beleef jy die Here se guns vanoggend? Hoor jy dat die Here eintlik van jou hou? Weet julle, ons is baie lief om Johannes 3 vers 16 aan te haal, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar ons haal nooit vers 17 aan nie, en dit is my so jammer. Ek wens ons kon 'n reël gemaak het in hierdie gemeente en dit in 101 gesit het, laat almal daarby teken, jy mag nie vers 16 aanhaal sonder vers 17 nie. Vers 17 sê, hy het sy seun nie na hierdie aarde toe gestuur om dit te veroordeel nie, maar om dit te red. Ouens, die Here wil ons red. Hy wil ons nader trek. Ouens, ek weet nie waar jy vanoggend is nie, maar ek wil jy moet vanoggend hoor, hy wil jou hê. Jou gebede val nie op dooie ore nie. Jou gebede is nie op doewe ore nie. Die Here gee nie vanoggend vir jou 'n koue skouer nie. Hy wil vanoggend vir jou hê. Hy wil hê jy moet kom. Hy wil hê jy moet bid. Ek wil hê jy moet vanoggend hoor die Here. Jy moet sy aard en sy karakter ken. Jy moet vanoggend na hom kyk en jy moet weet, ek mag vra. Ek mag vra, ek kry die opdrag, ek moet vra. En dan moet ek vanoggend vir myself sê, hier is 'n God. Hier is 'n pa. Hy wil my seën. Hy wil my nie buite los nie. Hy wil my binnekant hê. Ek wil afsluit met hierdie storie, want dalk sit jy vanoggend op 'n plek en jy hoor die goed, maar jy sukkel met jou geloof. Jy hoor dit, jy sien die Here seën mense, maar in jouself weet jy nie of die Here vir jou wil seën nie. Jy sit vanoggend, jy sê, maar Johan, help my net om 'n grip te kry, dat ek hierdie ding kan vasgryp en kan verstaan en in my eie hart kan insit, om te kop, dat die Here wil vir my ook seën. Ek weet die Here wil seën, ek sien dit, ek sien hy seën mense, maar ek ervaar nie sy guns nie. En dalk as jy vanoggend, ek wil vir jou 'n storieetjie vertel, wat in Jesus se tyd afgespeel het. En ons lees dit in Matteus 17 en Markus 9. So daar was hierdie pa en hy het 'n seun gehad, en sy seun was duiwelbesete gewees en hy bring hierdie seun van hom na die disippels toe. Ek weet nie hoekom gaan hy nie reguit na Jesus toe, want Jesus was toeganklik, en die disippels en die fariseërs en die sadduseërs, hulle is daar en hulle probeer alles, maar hulle kry nie die duiwels uitgedryf nie. En die pa is moedeloos, en hy is moedeloos, en ouens, ek weet nie wie van julle se kinders was wel ernstig siek of ernstig in 'n benarde posisie nie, hoe jy as pa of as ma gevoel het nie. En hierdie pa, is in moedeloosheid en hy sê vir die Here Jesus, kan u die disippels kon nie, maar kan u my seun gesond maak? Hoor julle die ongeloof? Die disippels kon dit nie doen, maar kan u? En Jesus herhaal die woorde, sê, jy sê, kan u? En Jesus antwoord hom met hierdie woorde, sê, vir die een wat glo, is alles moontlik. So wat Jesus eintlik in effek doen, hy sê, ek kan dit doen, maar glo jy? Glo jy kan dit doen? Onthou julle, die een vra, die ander een gee. Maar die een wat vra moet glo, die een moet vra moet daarom in die posisie kom om te sê, Here, ek weet jy kan dit doen, ek weet jy wil dit doen. En weet julle wat is die woorde van hierdie pa aan die Here Jesus? Here, kom my ongeloof te help. Hy sê, Here, ek sukkel om te glo. Here, ek weet nie eintlik altyd wat om te glo nie. Ek sit hier met die fariseërs, ek sit hier met die disippels en nou as ek by u en u sê ek moet glo en ek weet nie of ek dit kan doen nie. Kom help my. Kom help my. En dis dalk waar jy vanoggend is. Dis dalk wat jy vanoggend moet bid. Dis dalk die gebed wat jy vanoggend moet bid. Jy's al 20, 25, 30 jaar 'n kind van die Here, maar jou geloof is nog so klein dat jy nie in die Here kan vashou nie. Dalk moet jy vanoggend soos die pa kom bid. Here, kom help my dat my geloof kan groei, dat ek kan sterker staan in U. Sodat ek in die seën kan wandel. My gebed vanoggend is dat jy die Here mag beleef as die God, die Vader wat wil seën. Die een wat jou nader wil trek. Ek wil vir jou bid. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam.
Vader, ons kom dankie, Here, dat U die deure wyd oopmaak vir ons. Dankie, Here, dat U dit oopmaak en dat U ons nie buite los nie. En Vader, selfs hier is 'n man wat sy seun so siek is en hy sukkel met sy geloof en selfs hom wys U nie weg nie. U nooi hom in en U trek hom in en Here Jesus maak sy seun gesond. En Vader, ons besef vanoggend, ons kom na U toe in die naam van die lieflike en wonderlike Here Jesus Christus. Ons dankie dat U vir ons hierdie pad oopgemaak het. En vanoggend kom vra ek, Here, wat ons in ons Afrikaner kultuur dalk sukkel mee, want ons probeer so ordentlik wees, kom vra ons nie, Here, dat U vir ons moet seën nie. En ek kom vra dat U vir ons sal kom seën. Ek wil vanoggend vir jou geleentheid gee, dalk sit jy hierso en jy moet ook vanoggend opstaan en sê en braaf genoeg wees en die ordentlikheid onder die bed ingooi en opstaan en die Here aanroep en te kom sê, Here kom seën my. En as dit jy is vanoggend, wil ek jou uitdaag om te staan. As jy vanoggend saam met my wil bid en sê, Here kom seën my. Kom seën vir my soos wat U vir Jabes gesê het. Here kom seën vir my, want U woord sê, ons mag maar vra. As dit jy is vanoggend, wil ek vra, staan op. Staan op. Sê saam met my, Here, seën my. Seën my. Ouens, ons mag vra. Ons moet vra. Die Ou Testament en die Nuwe Testament is vol daarvan dat as ons die Here aanroep, seën hy ons. Kom ons bid saam, Vader. Ons kom staan voor die Here. Ons verdien niks nie, maar ons kom in die genade wat U vir ons kom wys het in die Here Jesus Christus. Ons kom bid, kom seën ons, Vader. Kom seën ons, kom leer ons om in die guns te lewe. Ons bid dit in Jesus naam en die kinders van die Here sê, Amen. Amen. Kom ons staan. Kom ons staan en sing ons saam met Kenneth hulle die volgende lied.